Welkom by vandag se les. Ek gaan nou kyk na die verskil tussen bates en laste. So as ons weer gaan dink hoe lyk ons balans staat, aan die een kant het ons bates en onder bates kry ons vaste bates en bedryfsbates. Nou onder vaste bates gaan ons al die bates pos wat ons vir 'n lang tydperk gaan hou. Byvoorbeeld vaste eiendom. Dit is nou byvoorbeeld as Joseph besluit dat hy eiendom gaan koop. Hy gaan nou nie huur nie. Hy gaan uit die eiendom koop en hy gaan sy besigheid bedryf vanaf hierdie eiendom. Onthou, hy gaan hierdie eiendom vir 'n lang tydperk gebruik, hopelik vir meer as 1 jaar. Hy het ook byvoorbeeld 'n rekenaar toerusting nodig. Ons sit dit onder vaste bates omdat ons hierdie rekenaar vir langer as 'n jaar gaan hou. Gewoonlik skryf ons rekenaar toerusting oor so 3 jaar af. Dit hou ons gewoonlik so 3 jaar voordat ons dit hoef te vervang. Dan het hy ook nodig meubels en toebehore. Nou meubels en toebehore is nou al sy tafels, byvoorbeeld tafels en sy stoele en enige ander meubels waaraan jy kan dink wat hy gaan nodig hê om die besigheid mee te bedryf. Dan het 'n mens ook nodig kantoortoerusting. Kantoortoerusting kan byvoorbeeld wees fotostaatmasjiene wat hy aankoop. Dit kan ook wees byvoorbeeld telefoonstelsels, byvoorbeeld die skakelbord. Soos 'n skakelbord hierso. So al die goed wat hy gaan nodig hê om vir 'n langtermyn te gebruik, gaan ons teen vaste bates pos as ons na die balansstaat gaan kyk. Dan het ons ook bedryfsbates. Nou bedryfsbates is ook 'n bate, maar dit word in 'n baie kort tyd omgesit in byvoorbeeld kontant. So kom ons kyk wat kan 'n kliënt baie vinnig omsit in kontant? Byvoorbeeld die geld in die bank. Ons het altyd begin met 'n bankrekening. As daai geld in die bankrekening lê, onthou, dit gaan inkom en dit gaan uitgaan en 'n baie vinnig. So ons gaan dit onder 'n bedryfsbate sit. So dit is 'n bate, maar dit word baie vinnig in kontant omgesit. Nog iets wat ons baie vinnig in kontant gaan omsit, is as ons voorraad koop. So, Joseph koop byvoorbeeld voorraad aan en hy verkoop dit nie dadelik nie, so dit lê in sy stoor. Dit is sy bates, die voorraad is ook sy bates, maar hy gaan dit baie vinnig in kontant omsit. Die oomblik as hy dit verkoop, dan sit hy dit in kontant om, dis hoekom ons dit sit onder bedryfsbates, wat ook dan bekend staan as 'n korttermynbate. Wat het ons nog? Ons het debiteure. Nou, 'n ou wat jou geld skuld, is 'n debiteur. So byvoorbeeld as Joseph nou voorraad verkoop, hy kry nie dadelik sy geld nie. Hy sê byvoorbeeld vir die kliënt, jy hoef my eers oor 30 dae te betaal of aan die einde van die maand te betaal, dan kom die geld nie direk in die bank in nie, maar dit gaan na 'n debiteur toe. So 'n debiteur is iemand wat vir ons geld skuld. So die debiteur skuld vir Joseph geld, dis ook aan die debietkant. En dit gaan vinnig in kontant omgesit word van die oomblik as die debiteur betaal, dan gaan die geld in die bank in. Goed, so al hierdie is voorbeelde van bates wat ons kan hê. So ons verdeel ons bates tussen vaste bates en bedryfsbates. Vaste bates, langtermynbates, langer as 'n jaar, bedryfsbates, alles wat ons baie vinnig in kontant gaan omsit. En dan het ons ook laste en kapitaal. So onder laste en kapitaal, kom ons begin by kapitaal. Ons het gesê kapitaal is die eienaar se kapitaal. Die geld wat die eienaar in die besigheid gaan sit plus enige wins wat 'n persoon maak, gaan hierdie eienaar se kapitaal altyd vermeerder of ons kan 'n verlies hê wat hierdie eienaar se kapitaal dan gaan verminder. En onthou, bates is altyd debiete, so hierdie is altyd 'n debiet. Hierdie is ook 'n debiet. Hierdie laste en kapitaal is altyd 'n krediet. Dan het ons ook langtermynlaste. Langtermynlaste. Dit is nou lenings wat ons gaan hê of mense wat ons gaan geld skuld, maar wat ons oor 'n langtermyn gaan betaal. Byvoorbeeld 'n verband. Nou, indien Joseph hierdie vaste eiendom nie kontant koop nie, hy het nie die geld nie, gaan hy na 'n bank toe en hy gaan neem 'n verband uit. Beteken hy gaan die geld van die bank afkry om daardie eiendom te kan koop, maar hy gaan hierdie afbetaal. En onthou, jy betaal eiendom omtrent oor so 20 jaar af. Hy gaan dit nie onmiddellik afbetaal nie, daarom sit ons dit teen 'n langtermynlas. Hy skuld die bank die geld, maar oor 'n
langtermijn. Dit kan ook wees hierkope. Nou, wat is een hierkoop? Dit is nou as Joe sap hierdie, ons moet ook sê, hy het hierso voertuie ook nodig. So hy kan hier onder vaste bates ook voertuie nodig hê. Nou, baie min mense kan een voertuig kontant koop, so om hierdie voertuig te koop, gaan hulle een hierkoop by die bank aan. Dit is gewoonlik oor tussen 3 jaar en 5 jaar, dit hang af hoe lang hulle die tydperk wil hê, wat jou saak na hierdie voertuig gaan afbetaal. So dis ook, ons skuld die bank die geld, maar dit gaan oor een langtermijn afbetaal word. En dan het ons ook laste, wat ons sê, korttermijn laste. So ons het ook korttermijn laste, en die ander woord vir dit, wat ons wys op ons state is, bedrijfslaste. Nou, hierdie is ook, ons skuld iemand geld, maar ons gaan hom baie vinnig betaal. So, dit is minder as 12 maande. So, enige iemand wat ons gaan betaal voor 12 maande tydperk om is, kom onder 'n bedrijfslas. En hierso kyk ons byvoorbeeld na krediteure. Wat is 'n krediteur? Dit is nou as Joseph iets koop by iemand, maar hy betaal nie dadelijk nie. So, hy sê, kom ons sê, hy betaal eerst die einde van die maand. Betaal die einde van die maand. So, dis enige iemand wat jy nie dadelijk betaal nie, maar wat hulle vir jou terme gee, so, dit is dan 'n korttermijn krediteur, ons gaan hom nog betaal, nie dadelijk nie, maar baie vinnig, baie vroeger as binne 12 maande tydperk, en daarom noem ons dit 'n krediteur. Nog iemand wat ons vinnig moet betaal, wat nie wil wag vir hulle geld nie, sal byvoorbeeld wees die ontvanger van inkomste. Nou, as Joe nou een wins maak, so as hy hier so kom en ons sê ons goed, ons trek ons inkomste staat op en Joe maak een wins, dan gaan ons ook hierdie ontvanger geld skuld en hy wil nie wacht vir sy geld nie. So, ons gaan altyd wat ons die ontvanger skuld ook onder bedrijfslaste sit. En onthou altyd dat bates moet gelyk wees aan kapitaal plus laste. So, as jy al jou bates by mekaar tel, moet dit gelyk wees aan jou kapitaal plus jou laste, dan weet jy, jy balanceer. Dankie dat jy die les bygewoon het.